Goeienaand, welkom by die Weersentrum. Ons het 'n besige satellietbeeld en meeste van die wolke wat ons hier sien is cirruswolke en dis dan cumuluswolke wat hier oor die oostelike gedeelte sit en dis cumulus wat groei tot by cumulonimbus en dis 'n donderstormwolk en dit het ons al klaar gekry van die donderbuie hier reg in die ooste. Ons wag nog vir die donderbuie hier oor die suidelike gedeeltes van die Noord-Kaap en ook vir die Oos-Kaap en ons wag nie meer vir die koue front nie. Hy het klaar aangekom, so oornag reën langs die Wes- en Suidweskus. Nou vanmôre beweeg die koue front verder oor die land. Dis baie koud agter die koue front, so is nat en koud dan in die westelike gedeeltes, by en donderbuie oor die sentrale en oostelike gedeeltes, maar bly droog in die Laagveld en ook deur meeste van Limpopo. Die Suid-Afrikaanse Weerdiens het 'n waak uitgereik, dis vir swaar reën en dit is dan langs die suidkus 50 mm binne 24 uur. KwaZulu-Natal, baie warm met buie en donderbuie. Richards Bay en Ulundi, 37 grade Celsius. Nou kyk net die afkoeling soos ons verder wes beweeg. Adelaide 18, Queenstown 16. Hier verwag ons ook nou nog 'n paar donderstorms en dan nog kouer verder wes. George net 13 grade Celsius. Onthou, dit is ook waar die swaar reënval verwag word. Oudtshoorn 'n maksimum van 14. In die Wes-Kaap het ons die reën hoofsaaklik in die oggend. Hier langs die Suidweskus bly bietjie langer deur die binneland. Swellendam 'n maksimum van 13, Kaapstad 16. In die Noord-Kaap sien ons dan ook meestal maar in die oggend die reën. Ook baie afkoeling, Upington 21 en dan buie en donderbuie oor die oostelike gedeeltes. Nou raak dit weer bietjie warmer. Bloemfontein 28, Welkom 32, buie en donderbuie reg deur die Vrystaat. Noordwes het ook donderstorms, maar is 'n kleiner kans hier oor die westelike gedeeltes. Temperatuur so rondom die middel 30s. En dan hier in Limpopo is dit hoofsaaklik droog, baie warm in die Laagveld. Hier in die westelike hoek kan daar 'n paar donderstorms wees. Nou vir Mpumalanga het ons ook 'n baie warm droë dag in die Laagveld. Op die Hoëveld weer cumulus. Hier in die suidelike gedeeltes kan ons 'n paar donderstorms kry en dan ook 'n warm dag in Gauteng, maar die donderstorms kan verligting bring na die namiddag toe. Die suidelike gedeeltes van Namibië voel ook die afkoeling. Hier vir Windhoek ook 'n paar grade laer, maar is nog steeds warm op 'n maksimum van 28 en dan in die noorde warm en droog. Vir Oshakati 34, so ook vir Grootfontein. Dis 'n winderige dag môre oor Suid-Afrika, Johannesburg 30 km/h noordweste wind en dan donderdag sien ons die reën langs die suid- en ooskus nog steeds en die donderstorms wat uitbrei tot in die Laagveld. Vrydag verdere reënval langs die ooskus en nou is dit dan ook in die Laagveld. Dis al van my af. Totsiens.